Die jährlichste MTBS-Atletiekbijeenkomst wird vandaag, die 8 februari, in Bellville plaas. Hier is die hoërskool Dave Malan bezig om op gees te wijs voor een baie speciale gast. Ryk Neetling het op die 7 februari een draai gemaak en die leders gemotiveer vir die groot dag. Die burger was ook daar en ons het 'n paar vrae vir hom gehad. Skole sport, ek moet sê, die MTBS is groot hier in die Kaap. Hoe belangrik dink jy is skole sport en sport vir kinders? Ek dink is baie belangrik. Dit was baie belangrik in my opvoeding as 'n leerling en as 'n sportman. Ek dink dit moet gesond wees, doelwitte moet reg wees. Dit moet nie te veel druk wees nie. Maar dit is baie belangrik nie net om goeie sportman of goeie sportvrou te wees nie, maar net vir jou die totale gesondheid en jy weet 'n goeie lewe as jy taak. Fokus op jou eie doelwitte. Okay? So to win is to be the best in the history of your body. Daar is onlangs nogal redelik baie geskryf, die rapport het 'n groot ding gehad oor verbode middels in skole sport. Wat is jou opinie daaroor? Dink jy dis 'n probleem wat al hoe groter raak? Dis wat ek sê, jy weet, die doelwitte moet reg wees. Jy kan nie vir die springbokke speel as jy matriek is. Jy weet, dit gaan, jy is op jou heel beste in jou laat 20s. Om iets te probeer, weet, ryk druk so vroeg in iemand se lewe, dit is absoluut absurd. Van wat ek hoor, dit is 'n probleem en dit is eintlik belaglik. So ja. As daar mense is wat daar dink, moet dit nie doen nie. Jy hoef nie swemmers te wees nie. Groot atletiek bijeenkomst môre. I think you've got the geest in the bag. Ek het nog nooit so iets gesien.